cima maneira dat jy jou lewe en jy dink terug aan jou geboorte en die gawe en geskenk wat die Here vir jou gegee het. En wanneer jy deur album blaai en jy daar dele is wat jy nie meer kan onthou nie, soos by jou geboorte. 'N vreugdevolle dag, is dit nie? Vir ouers en vir familie, vir oumas en oupas en almal is opgewonde oor hierdie lewe wat die Here vir ons gee. Vol afwagting, vol verwagting, wat gaan hierdie botteltjie liefde, hierdie geskenkie, wat gaan van hom of haar word? En dan raak, gaan ons verder in die album, en die baba begin kry, begin loop, en dit is 'n deel in jou lewe wat jy amper net bewus is van jou nare familie, van jou ma en jou pa, jy begin sê mama en papa, en jy is absoluut afhanklik van hulle, weet hulle, jy hou hulle hande vast, jy steun op hulle, en wat hulle ook al sê, wat hulle ook al doen, is reg, en is goed, want jou lewe hang af van hierdie twee, vooral hierdie twee persone in jou lewe. Dan begin jy agterkom dat dat jy jou vertroue op hulle rus, jou lewe van hulle af. Jy spring as wat ek hier die geloofsprong in afhanklikheid. Sê, vang my. Want jy weet dat hulle sorg. Hulle wat vir jou kos gee, wat vir jou klere gee, wat vir jou kos, ag, 'n warm bed gee, dis hulle wat alles vir jou voorsien. En dan, op 'n dag, ek dink enige ouers vrees, en ons steek dit allemaal baie goed, wat maak hulle bietjie groter. En ewe skielik, is mama en papa nie meer die slimste nie. Dan sê jy vir hulle, talk to the hand. Nee? Wat weet julle nou eintlik? Dit is 'n tyd in mense lewe wat mense deur identiteitskrisis gaan, jy ontdek jouself, jy begin jou eie stem, jou eie gedagtes, jou eie persoonlikheid, begin jy vind. En dit maak dat 'n mens nie vereensaam en jy is 'n bietjie distansieer, dit is as daai toe deur, nee? En my kinders plak op hulle deur, no entry. Wat hierdie kopbeen met die beentjies en so, don't dare, mag nie inkom, want dit is 'n privaat ruimte. En dan kom my kinders deur 'n fase van rebellie, rebelsheid. Weet, hulle doen alles anders, net om anders te wees, net om 'n punt te wys. Ek is nie net wat jy wil hê in hierdie boksie. Klim in die boksie uit. Jy probeer nuwe idees en nuwe gedagtes en nuwe goeders wat jy probeer in jou lewe. En dit is eintlik 'n baie keer 'n baie slegte tyd in 'n gesin en 'n familie. Dit wat jy bekommerd is oor jou kinders, dat jy bid en probeer vir hulle leiding gee en stories wat mense hoor in hierdie fase, in hierdie stadium is hartverskeurend. Dit is die stadium waar kinders begin eksperimenteer wat goed, wat gevaarlik is in hulle lewens. Goed wat hou vas kan kry in hulle lewens. En ons bid ons kinders deur. Maar op 'n dag, en hoop ons, vertrou ons, ons pragtige verhaal in die Bybel hieroor, wat Jesus self gelykenis vertel van die verlore seun. Dat 'n kind tot insig begin besef, I want to go. Ek wil huis toe gaan. Eindelijk was ek nie so sterk. Eindelijk was my pa en my ma en my ouers nie so dom nie. Eindelijk was my way not the best way. Eindelijk is die pad van liefde en van familie en van omgee en van daar wees en mekaar te steun en te verlang terug daarna. En om dan herenig te wees in jou ouers se hande en se huis en te ontdek dat jy nooit verwerp het nie, nooit verlaat het nie,
maar dat hy daar is, en oop arms. En opnuut, met, ok, ons in Suid-Afrika het nie Thanksgiving nie, maar ons het Kersfees, en dit is die tyd dat ons probeer met mekaar wees, en familie, wat ons allemaal met mekaar kom, en is weer daar die familiebande, en die identiteit van, dit is wie ons is. Maar elkeen se album lyk anders, lyk verskillend, want ons is verskillende mense, verskillende persoonlikhede, verskillende agtergronde. Hierdie is noodwendig die verhaal van elke gesin. Verskoning. Maar wat vir nogal merkwaardig is, en ek weet, ek gaan nou verskriklik simplify, vereenvoudig. Op 'n manier ontsluit die verhaal, die album van die kerk, baie typies aan die van die familie. Ek wil julle so vinnig saamvat en die groot lyne trek, daar is die tyd vir kerkgeskiedenis les. Maar as ons dink aan die eerste paar eeue van die kerk, van die vroeë kerk, en ons onthou die absolute opgewondenheid, die kinderlikheid, die afhanklikheid van die kerk, dan is dit amper soos hierdie klein kindjie wat sy vinger aan die ouers se hande vashou. Daai totale afhanklikheid. En toe kom daar 'n fase, en ons dink nou aan die Roomse kerk, 'n lang tydperk, ons noem die donker middeleeue, en die rede hoekom ons dit noem, is dat die kind, die kerk, die mens in die kerk, afhanklik was aan die leiding van die kerk. Weet jy, mense het nie insaag gehad nie, hulle het hulle eie Bybels gelees nie, hulle het nie verstaan, alles verstaan van die evangelie nie, maar hulle het vertrou, hulle het die kerk vertrou, om vir hulle op weg te hou. Ok, so dit was 'n fase, en ek weet daar is baie kritiek, dit is baie reformatie, na vore gekom het, en dit is as ware reformatie, was deel van die verligting. Dit is daai oomblik toe jy begin besef, wow, maar ek kan nogal iets verstaan. Ek kan my eie beeld vorm, my eie idee vorm van hoe en wat die kerk behoort te wees. My eie identiteit. En dan was die reformatie eintlik typies rebelse streek. Sê, wat weet die kerk? Ons weet beter. Ons vind op niet die stem en ons kan ons eie besluit maak, ons eie manier vind. Die verligting het ook gepaard gegaan met om te sê, dit hoe die kerk die wêreld verstaan en hoe alles werk. Wat weet die kerk? Weet? Hulle is onmondig. Daar is nog wetenskap en ons Galileo Galilei wat gesê die aarde is plat nie. Wat weet die ouers? Wat weet die kerk? En so het ons tot 'n ontdekking, 'n innerlike identiteitskrisis gegaan in hierdie fase. En in die proses ontwikkel die kerk toe 'n vorm van let's do it my way. Julle ken waarskynlik die gemeentebouprogram. Het ons oral ons by die sake wêreld gaan idees ry en gesê, want ons moet net dit doen en ons moet ons finansies so bestuur en ons moet eintlik se kerk 'n groot besigheid en ons moet net weet let's do it our way. Die kerk se manier, die familie ding is 'n bietjie oudtyds. Jy moet 'n wetenskaplike manier. En mense het van Suid-Afrika af Amerika toe gaan gedink hulle het die antwoord. Dis hoe die kerk moet wees. Makro gemeentes, groot strukture en goed wat in plek is. Tot die groot ontnugtering. Groot ontnugtering van die kerk kan nie homself berus op my way. En die herontdekking van I want to go home. Die manier hoe God die kerk ingerig het, daai familie, ek
verlang weer daar. Daai familiekultuur, jy ontdek weer daai identiteit van wie jy eintlik is. En wat vir ek oor opgewonde is, is ek glo met my hele hart dat ons nou daar is. Amper is tipe van 'n mondafvordering. Nou in die 21ste eeu, dis 21 jaar. Ek speel sommer net daarmee. Maar dit is op 'n manier kan 'n mens in hoop hê dat die kerk iets beleef van 'n mondafvordering van ek wil terug huis toe gaan. Ek is nie meer rebels nie. Ek raak nou volwasse. Nou wat in hierdie proses gebeur, ek is baie lief vir 'n film, is 'n kinderfliek, ek weet nie, jare gewet gesien, Rise of the Guardians. Enig iemand? Bum hier. Ek sien nie soos nog op 'n ding. Nee, dit is 'n prachtige film. Maar dit gaan oor die verskillende karakters wat ons al gevorm het rondom die groot feestye, Kersfees, Kersfale, Paasfees, Paashaas, die Tooth Fairy en so. Dit gaan oor die karakters. En in die fliek is daar verduidelik Kersfale, Santa Claus, vir Jack Frost, wat nou een lieveling is, dat hy nodig het om sy kool te ontdek. Nee, die manier hoe Kersvader vir hom verduidelik, is hy het hierdie Russiese poppies, wat hy so kan oopmaak, en elke keer is hy dieper deel. En hy verduidelik, Kersvader verduidelik, dat hy verskillende elemente het. Die eerste is, die buitenste deel is, dat hy is intimiderend en vreesloos, maar as hy die dieper deel is, daar ook 'n vreugdevolheid, 'n jolly deel. Daar is 'n mysterieuse kant van Kersvader, en daar is 'n omgee kant van Kersvader, en dan heel in die middel is hier die klein babatjie met groot oë. En hierdie groot oë simboliseer verwondering. Kersvader sê, hoewel hy hierdie klomp aspekte van hom het, moet kom hy terug na wie hy in wees is. As baba was hy 'n kind van verwondering, verwondering oor die wêreld en oor alles. En leer vir Jack Frost om terug te kom na jou wortel, na jou innerlike wees, na jou kol. En dit is wat gebeur wanneer 'n mens so deur 'n album blaai. Jy herontdek jou identiteit, jy herontdek jou kultuur, jy herontdek wie jy in jou binneste is. En dis wat vandag gebeur, wanneer ons as kerk feestvier, verjaardag vier. Ek wil jy uitnooi om vandag saam te ontdek wat die core is, wat ons core is, as gemeente en as kerk van ons Here Jesus Christus. En ek wil jy vir jou geleentheid gee, so vind ek al die ding, soos wat Jack Frost moes gaan soek, op een reis gaan, een journey gaan, om te ontdek, wat is my kol? Wat is die kerk se kol? Dink so vir 'n oomblik al. En ons gaan dit in 'n reis ondersoek. En ek wil graag dat ons vandag die hele Handelinge lees, wat 'n redelike lang teks is. Liewe Here, baie dankie dat ons vandag gaan fees vier. Kan verjaardag vier. En Here, wanneer ons so by mekaar is in hierdie feestelikheid, dan wil ons opnuut ontdek saam met U dat U ons sal rig en ons sal laat besef wie ons is en waartoe U ons geroep het. Wat is ons kol? Here, kom sluit dit opnuut ook vir ons. Dat ons gees, the spirit of church, sal ontdek en sal ontgin en sal geniet om thuis te kom en kerk te wees. U kerk.
Spreek na Here, breek hierdie teksgedeelte vir ons oop. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Uitstorting van die Heilige Gees. Die dag van die Pinksterfees aanbreek, was hulle almal op een plek by mekaar. Skielik was daar 'n geluid uit die hemel, soos van 'n geweldige stormwind, en dit het die hele vertrek gevul waar hulle gesit het. Hulle het iets soos vuur gesien, wat in tonge verdeel en op elkeen van hulle gekom het. Almal is met die Heilige Gees vervul, en hulle het in ander tale begin praat, soos die Heilige Gees dit aan hulle gegee het, om onder sy leiding te doen. Daar het godsdienstige Jode uit al die nasies onder die son in Jerusalem gewoon. Toe die mense die geluid hoor, het 'n groot skare saamgedrom, en omdat elkeen gehoor het hoe daar in sy eie taal gepraat word, het hulle nie geweet hoe hulle dit het nie. Verras en verbaas sê hulle toe, die mense wat daar praat, is toch allemaal Galileërs. Hoe hoor elkeen van ons dan sy eie moedertaal? Perse, Mediërs en Elamiete, sowel as die inwoners van Mesopotamië, Judea en Kappadosie, Pontus en die provinsie Asië, Frigië en Pamfilië, Egipte en die dele van Libië, Omsirene, mense uit Rome, Jode sowel as heidene wat die Joodse geloof aangeneem het, Kretensers en Arabiere, ons hoor hulle in ons eie tale praat oor die groot dinge wat God gedoen het. Hulle was allemaal verbaas en het uit die veld geslaan. Party het vir mekaar gesê, wat kan dit toch beteken? Maar party het gespot en gesê, hulle is dronk. Ek wil net sê, die Heilige Gees is ook uitgestort in Struisbaai. Toe staan Petrus saam met die 11 ander apostels op, en onder leiding van die Heilige Gees spreek hy die mense toe. Jode en julle almal wat in Jerusalem woon, ek moet vir julle verduidelik wat gebeur het. Luister na wat ek sê. Hierdie mense is nie dronk soos julle dink nie, want dit is nog maar 9:00 in die môre. Nee, hier gebeur wat God deur die profeet Joël gesê het. So sal dit in die laaste dae wees, sê God. Ek sal my gees uitstort op alle mense, julle seuns en julle dogters, sal as profete optree. Julle jong mense sal gesigte sien. Julle ou mense sal drome droom. Ja, op my dienaars en my dienaresse sal ek in daardie dae my gees uitstort en hulle sal as profete optree. Ek sal tekens bo in die lug en wonders onder op die aarde gee, bloed en vuur en rookwolke. Die son sal pikdonker word en die maan bloedrooi voordat die groot en glorieryke dag van die Here kom. So sal dit dan wees. Elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. Israeliete, luister na hierdie woorde. God het Jesus van Nazareth aan julle bekendgestel deur die kragtige dade, die wonders en die tekens wat God hom by julle laat doen het. Daarvan weet julle self. God het besluit om het vooruit te bepaal om hom aan julle uit te lewe. En julle het hom deur heidene aan die kruis laat spyker en hom doodgemaak. Maar God het hom van die smarte van die dood verlos en hom uit die dood laat opstaan. Dit was immers vir die dood onmoontlik om hom gevange te hou. Van hom sê Dawid, ek het die Here altyd voor oë. Hy is aan my regterhand, ek sal nie wankel nie. Daarom is my hart bly en my tong jubel. Ja, meer, ek het die verwagting dat my liggaam sal lewe,
want u sal my nie aan die doderyk oorlaat nie. U sal nie toelaat dat u troue dienaar vergaan nie. U het my die paaie van die lewe geleer. U teenwoordigheid sal my met vreugde vul. Broers, wat ons voorvader Dawid betref, moet ek vir julle sê, hy het gesterwe en is begrawe, en sy graf is nou nog hier by ons. Maar hy was 'n profeet, en hy het geweet dat God met 'n eed aan hom beloof het, dat een van sy nakomelinge op sy troon sou sit. Daarom het hy die opstanding van die Christus vooruit gesien en gesê, hy is nie van die dood aan die doderyk oorgelaat nie en sy liggaam het nie vergaan nie. God het hierdie Jesus uit die dood laat opstaan. Daarvan is ons allemaal getuies. Hy is verhoog aan die regterhand van God en hy die Heilige Gees wat beloof is van die Vader ontvang en uitgestort. Dit is wat julle nou sien en hoor. Dawid het nie in die hemel, na die hemel toe opgevaar nie, en hy sê toch, die Here het vir my Here gesê, sit aan my regterhand, totdat ek jou vyande aan jou onderwerp. Die hele Israel moet nou vas en seker weet, God het hierdie Jesus, wat julle gekruisig het, Here en Christus gemaak. Die eerste bekeerdes by die aanhoor hiervan is die mense diep getref en hulle het vir Petrus en die ander apostels gevra: "Wat moet ons doen, broers?" Toe antwoord Petrus hulle: "Bekeer julle en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus. Dan sal God julle sondes vergewe en julle sal die Heilige Gees as gawe ontvang. Wat God beloof het, is vir julle en vir julle kinders en vir almal wat daar ver is, vir almal wat die Here ons God na hom toe sal roep." Met nog baie ander woorde het Petrus getuig en hulle aangespoor: "Laat julle red tussen hierdie ontaarde mense uit." Die wat sy woorde aangeneem het, is gedoop en omtrent 3000 mense is op daardie dag by die getal van die gelowiges gevoeg. Hulle het hulle heel hartig toegelê op die leer van die apostels en die onderlinge verbondenheid, die gemeenskaplike maaltyd en die gebede. Die eerste gemeente. Die apostels het baie wonders en tekens gedoen en dit het allemaal met diep ontzag vervul. Al die gelowiges was eensgesind en het alles met mekaar gedeel. Hulle het hulle grond en besittings verkoop en die geld aan allemaal uitgedeel volgens elkeen se behoefte. Hulle het allemaal elke dag getrou by die tempel by mekaar gekom, van huis tot huis die gemeenskaplike maaltyd gehou. Hulle kos met blydskap en in alle eenvoud geëet en God geprys. Die hele volk was hulle goedgesind en die Here het elke dag mense wat gered word by die gemeente gevoeg. Baie dankie. Ek wil graag met ons aan die hele tekst luister, dit is een lang tekst, maar ek dink ons, wanneer mense altyd opstaan, moet die mens tyd maak, want dit wat jy ontdek, as jy te vinnig blaai, dan gaan het jou voorbij. Want jy moet as waar jy tussen die woorde, tussen die foto's, ontdek jy iets dieper van wie jy is. Nou, ek wist nou baie van die gedeelte kon uitlig van ons identiteit en ons ontdekking van ons koor. Ek wil ons stilstaan by dit waar die gemeente hulle heel hartig toegeleid. Daarin is dit, as dit ons verhaal is, as dit ons geboorte, ons koor is, as dit die wese is, dat Christus
wat gesterf het en gekruisig is en opgestaan het, dat hy Here en Christus gemaak is, dan wil ons onsself rig, heel hartig rig, en dis vir die kerk is, op vier goed. Mag die kerk ons om niet dit ontdek. Die eerste is op, die kerk is een groep wat ons heel hartig toelee op die leer van die apostels. Om te verstaan wie ons is, om te verstaan wie ons familie is en wat het beteken dat ons, dat Jesus Christus die Here is, dat ons bely, dat ons getuies is van hom, van wat met hom gebeur het, dat ons sê, die koning van konings, die Here van Here is Jesus Christus. Wat die betekenis daarvan is, om het te verstaan en het te kerkou, en te kan vertel vir ander. Nou was het hierdie week, by een van die thema's, namelijk die laatste een, om te bid, gebed, baie stilgestaan, maar net soos dat die mens by elke van, by gebed hierdie week stilgestaan het, so mens kon stilstaan by elke van hierdie vier thema's. Hierdie kultuur van wat het beteken om kerk te wees, van die begin af. Hoe doen ons moeite om te verstaan wat die evangelie beteken en behels vir sy punt gemeente? Want terecht het dan die genoem, die geest is ook hier uitgestort. Van die begin was die visie om getuies te wees in die koninkryk en die evangelie uit te dra tot in die uithoeke van die wêreld. Waar is die gemeente? In die suidpunt van Afrika. In ander woorde, die visie, die droom, het die suidpunt bereik. En julle, hierdie gemeente, is een teken en symbool van die vrug, die godsvrugtigheid van die kerk. Is hier geplant. En net so is dit aan die suidpunt van Suid-Amerika en aan die meer oostelike kant van Rusland en in Australië vind jy die kerk. Die mense wat die leer van die apostels hulle eie gemaak gesê, dit is wie ons is. Tweede, terwijl ons dit lees, wil ek hee, ons moet amper soos die kind vir daar op die straat sit en sê, I want to go home, en voor self vraag, hoe suksesvol is ons as kerk in hierdie vier goed vandag? Hoe herwin ons dit vandag? Wil ek nie antwoord hier. Onderlinge verbondenheid. Die Engelse woord fellowship. Een openhartigheid. Paulus het sê, hy bid en vraag vir die gemeente, maak julle harte oop. Nou, daar is sekere kulture wat baie goed is in fellowship. En ek kom achter dat die jong mense een hinkering het na fellowship, na hierdie onderlinge verhouding wat mekaar noem, my brother, of bro, het, ons het ons natuurlijke hinkering om te belang, om te behoort, en die kerk is hierdie ruimte waar ons mekaar omarm, en waar ons mekaar broers en sisters noem. Maar om een echte onderlinge verbondenheid, een fellowship te beleef, is nie vanzelfsprekend. Dit beteken dat jy regtig moeite doen. Nou, ek weet, dit was gebruik as 'n taal van gasvryheid in die kerk. Weet, en ons het 'n ding begin dat ons buite by die kerk staan en mekaar ontmoet en mekaar sê baie welkom en jou welkom te laat voel, maar dit gaan ook verder as dit. Dit gaan nie net oor gasvry wees teenoor uitbuit
buitenstanders nie. Dit gaan oor 'n verbondenheid, 'n omgee vir mekaar, 'n belangstel om mekaar se lief en leed vir mekaar te bid. Saam te geniet. En daarom gaan die tweede ding gepaard met hierdie onderlinge verbondenheid. Die gemeenskaplike maal. Hulle het heel hartig toegelê op die gemeenskaplike maal. Wat is dit? Natuurlik vier ons iets hiervan vandag oor die nagmaal. Maar die gemeenskaplike maal in die vroeë kerk was meer as nagmaal. Ons het so ruk terug kursus doen wat ek weet nie hoe wyd dit gehou was nie. In kerke. Wat is die naam gewees van die kursus? In elk geval. Maar die traditie wat ons gebruik, sê ons sit in groepies, ons kom met mekaar in kerk en ons wys 'n video en dan bespreek ons dit groepies. Maar belangrike aspek van hierdie kursus is dat jy eet saam. En dan, wat dan jy dit? Het jy dit nog beleef? Ok. Ek wil dan jy dit, ok. So, die gewoonte te wees van nie net om nagmaal saam te vier, maar saam, daar gebeur iets rondom 'n tafel. Dit is dan in 'n huis iets rondom 'n kombuistafel gebeur. Mens kuier net anders as voor die TV. Jy luister na mekaar. Die vroeë kerk het elke aand van huis tot huis. Een aand kuier ons by jou, ander aand kuier ons by jou en hulle die Bybel die teks hier sê in alle eenvoud. Nie nagmaal gehou nie, maar natuurlik terwyl hulle gee het, want dis gesê elke keer as julle van hierdie brood eet en elke keer as julle van hierdie beker drink, sal julle ding. Daarom is dit teken. Maak saak wat ons eet en wanneer ons eet nie. Dit bly 'n herinneringsteken aan dit wat Jesus ons gedoen het. Breek die brood saam. Eet saam. En dit help ons wag vir die kerk, ons wag vir 'n struktuur om ons in te rig en sê, ok, kom ons stig nou 'n selgroep bediening en ons stig dit en ons organiseer julle om by mekaar te wees en julle moet nou Bybelstudiegroepies maak. Ons moet miskien ook wel organiseer en ons moet begin om weer vanuit ons eie self uit initiatief te neem om te sê, dis wie ons is. Kom ons begin. Kom ons nooi iemand na ons huis toe. Om saam met ons in alle eenvoud. Maak 'n bak sop met 'n broodjie. Maar ons vier gemeenskap van gelowiges. Ons vier fellowship. Ons vier dit van die Here vir ons geroep het om te wees. Nee, jy hoef dit nie elke aand te doen nie. Miskien een keer 'n week of een keer 'n maand. Maar maak 'n afspraak. En dit is wie ons is, dit is ons kultuur. Dit is waar ons begin het. Hou jylle. Kijk hierdie album. Ontdek opnuut. Ons is mense, ons is een groep wat ruimtes skep, ruimtes inrig, waar ons mekaar by mekaar kan wees, waar ons saam kan eet, waar ons saam kan kuier, saam kan lach en saam kan huil, saam kan Bybel lees en saam kan bid. En die laaste een, waar ons hierdie week baie gesels het, is hulle het heelhartig toegelê om te bid. Om die waarde van om werklik die Here se nabyheid, die teenwoordigheid, die presence van God te wees. Saam met God te wees. Want die kerk is nie iets wat los van God is. Dit is nie iets wat daar gaan hy. Dit is 'n gemeenskap wat altyd die heiligdom soek, wat altyd saam soek om die vriendskap en die liefde en die deernis van God te ervaar. En te ontdek, broers en susters, hier in die suidpunt van Afrika. This is us. Dis ons gesinskultuur.
ons kerkkultuur. Een belangrike woordje wat van hier in die Bijbel is, is daar die gedachte van die gemeente het hulle heel hartig daarop toegeleid. Op hierdie vier woord. Heel hartig sê vir my iets van nie halfhartig. Weet, halfhartigheid is seker een van die verskriklikste goed. En enige pa leer vir sy kinders, do what you do, do well. Moet dit nie halfhartig doen nie, moet dit nie afskeep doen nie. Die kerk is geroep om heel hartig ons toe te neem. Kerk te wees, met een vier, trots te wees op wie ons is. Nie sleepvoets, kom ons doen maar hierdie ding op, kom ons trek maar die kerk by, ons gaan maar, ons probeer maar aan die gang hou, wat ons moet aan die gang hou. Om met een passie wees, want het raak ons mens, het raak ons identiteit, het raak ons kool. As ons nou geloofsgemeenskap het, rondom die tafelgemeenskap het, wil ek vir u vra, dat ons dit sal doen vandag, deur die album te blaai. Onthou jy, do you remember? Remember is my mooi woord. Dit is twee voorvoegsel en een woord. Remember. Dit beteken om weer sy verlore kind deel te wees en ingeskakel en in lyn te wees met die membership, met die deelname van die familie. Remember wie die kerk is, wie ons is. Met ons verjaarsdag kry ons geskenk. Dit wat ons vanoggend hier het, is Godse geskenk. Elke jaar, en elke nou en dan, ontvang ons hier geskenk om ons te herinner, om te remember wie ons is. Kom ons pak hierdie geskenk vanoggend net vinnig weer saam uit. Ons maak die geskenk oop. En ek gaan nie die formulier vir ons, die hele formulier lees, ek wil die temas van die formulier, dit wat ons ontvang, wat ons ontvang as kerk kry, wat ons hier by tafel is, saam met u net deur die album blaai, te besef, die pakkie oop te maak, die geskenk oop te maak. Die eerste wat ons oop maak is om te sê, ons is genooide gaste. Die kerk is nie iets wat ons initieer nie. Ons gaan sien, wag vir julle gees. Eers toe God dit initieer, toe God sy gees stuur, toe ontspring hier die nuwe lewe, toe kom daar hier die bruidskap, die nuwe lewe na vore, in die vorm van 'n kerk. Ons is genooide gaste. Ons berei ons self voor, soos wat Jesus sy disippels uitgestuur en sê, gaan na die tafel gereed. So kom ons om in ontvangs te neem, ons berei ons self voor, sê Here, ek smag daarna, ek dors daarna, ek is afhanklik van u, soos die verlore seun wat teruggekom het huis en gesê, Vader, ek is dit nie werd om terug te kom nie, ek sal 'n slaaf wees, of ek soos een van die slawe in hierdie huis wees. Maar die Vader wat hom ontvang, kom ons berei ons self voor, om in ontvangs te neem. Ons onthou, ons blaai deur die album, ons besef wie ons is. Ons ontvang vergifnis en vryspraak. Die pa wat die ring in sy kind se vingers het en die kleed oor hom gooi en sê, jy is my en jy is my kind. Ek sal jou nooit verwerp nie, jy is altyd thuis. Ek vergewe jou. Vergeef dit. Dit was dit te hard op mekaar en te hard op ons self. Maar wat ons besef hoe die prijs die Here betaal het. Ons onthou die kruis. Ons onthou sy bloed. Ons onthou sy laaste woorde met sy laaste asem.
Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen. Ons ontvang vergifnis. Ons ontvang as kerk daardeur geloofsekerheid. Ons ontvang die wete dat Jesus is die Here. En hy is die gesalfde. Hy is die Christus. Hy is in die Here en niks en niemand sal ooit onttroon nie. Ons ontvang daar saam met verwagting, toekoms van. Want hierdie Here is op pad met sy met die wêreld, deur sy kerk, met sy kerk. Ons verwag sy koms. Want die Christus by ons, tussen ons weer sal woon en hierdie ons nou verlede Sondag se twee ruimte, God se wêreld of God se ruimte en ons ruimte wat weer mekaar totaal vervul en God se heerlikheid se nabyheid so sal wees by ons dat daar nie eens nou nodig sal wees vir 'n son en vir die maan om te skyn nie. God sal hier wees in sy volheid. Ons ontvang as geskenk, as dit kom uitpak. Ons ontvang 'n geloof van hierdie die liggaam van Christus. Broers en susters, wat vir ons omgee, wat vir ons bid, wat ons in die hand omvat, wat ons vermaan ook. Ons is deel van 'n familie. Ons belang hier. Ons harte loop daarom as God se kerk oor van blydskap en van dankbaarheid. Het borrel ons fontein. Het wil ons laat dans en huppel soos David voor die ark gehuppel het, toe die ark ingekom het in Jerusalem. Ons is opgewonde, ons hou fees, ons vier fees, want Jesus Christus is ons Here. Dankbaarheid, vreugde. Ons word ook hierin gesterk, toegerus, bemagtig in ons missionale ywer, om getuies te wees, ons roep om tot die deelname in die koninkryk van God as God se priesterdom. Ons ontdek op nuut weer ons waarde, ons plek, ons funksie. Hier is sy punt van Afrika. Kom ons deel die tekens, ontvang die tekens. Dat ons vandag kan feestvier, dat ons dit kan vier, dat u vir 2000 jaar al met u kerk so 'n pad stap, dat ons dit aan die suidpunt van Afrika vandag kan vier. En sê, u kerk het tot hier gekom. En ook te weet dat u verder by ons sal stap en ons vasthou aan u leiding en u raad. En ons het sal bly geniet om hierdie deel te wees van hierdie familie. Familie waar is die kern van waar dit gaan. Ons
wil sê vir dankie, wat ons kom ontvang opnuut vandag, vir die hoeveelste keer, geskenke, hierdie geskenke uit die hand, geskenk van die Seun, van die liggaam, van die versoening vir mense, vir ons. Amen. Geliefdes, kom ons neem die brood, ons eet dit, ons dink, en ons onthou, hoe die Heere ons deel maak van sy verhaal. Die beker wat ons neem word, nie verniet genoem, so. Die beker van danksegging. Dis 'n beker waarvoor ons die Here kan sê, Here, sonder U is ons niks. Is deur U en tot U en aan U is alle dinge. Deur U genade, dat ons hier kan wees as U kerk. Kom ons sê vir die Here dankie vir sy soeverdienste vir ons. Ons glo in God die Vader, die almagtige skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is as die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het van Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en verhel in die Heere wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het in die hemel, en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ons glo in die Heilige Gees, ons glo in die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees, en die ewige lewe. Hier in die suidpunt van Afrika, tot eer die Here van God die Here. Amen.